Aanbod verwys na die hoeveelheid van 'n produk wat beskikbaar is vir verbruikers om te koop, of hoeveel besighede hierdie produk produseer. Indien daar net een besigheid is, of 'n monopolie is, wat iets verskaf of produseer, kan die besigheid hulle pryse so hoog maak soos wat hulle wil. Naarmate die vraag opgaan, sal daar meer besighede agterkom dat hierdie 'n winsgewende besigheid is. Soos wat die besighede meer word, sal hierdie besighede genoodsaak wees om hulle pryse te sak, om hulle klante of hulle markaandeel te behou. Die wet van aanbod. Die wet van aanbod is 'n ekonomiese beginsel wat lei dat, as die prys styg, sal die aanbod toeneem. As die prys daal, sal die aanbod afneem. As vraag dieselfde bly, sal die prys daal. Die prys sal styg as aanbod toeneem. Omdat besigheidseienaars sal sien dat dit 'n winsgewende besigheid is, sal daar meer besighede hierdie produk begin aanhou en verkoop om hulle stukkie van die koek te probeer kry. Indien die prys daal, naarmate besighede minder wins maak, sal minder besighede hierdie produkte aanhou. Indien vraag dieselfde bly, sal die prys daal wanneer die aanbod toeneem. Byvoorbeeld In januari was daar 100 mense wat ons produk wou gekoop het, en in april steeds 100 mense. Die aanbod het opgegaan, die hoeveelheid besighede wat die produk gemaak het, het meer geword. Omdat die verbruikers nou 'n groter verskeidenheid winkels het waarby hulle kan koop, sal ons genoodsaak wees om ons pryse af te bring om ons klante se besigheid te kan behou. As vraag dieselfde bly, sal die prys styg wanneer die aanbod van 'n produk afneem. In januari was daar 100 mense, En in april was daar 100 mense. Die hoeveelheid besighede wat die produk maak of produseer het minder geword, dan sal ons ons pryse kan opsit, omdat ons klante nie meer 'n groot verskeidenheid van winkels het, waarby hulle ons produk kan bekom nie. Net soos by vraag, is daar 4 faktore wat aanbod beïnvloed. Nommer 1, die prys van die produk. Die hoeveelheid van 'n produk wat die verskaffers verskaf, hang af van die prys wat verbruikers bereid is om te betaal. As die verbruikers bereid is om 'n hoër prys te betaal, sal die besigheid meer van hierdie produk aanbied. Indien die verbruikers dit nie kan bekostig nie, sal ons al hoe minder en minder van hierdie produk op ons rakke hê. Nommer 2. Produksiekoste. Produksiekoste verwys na wat dit die besigheid kos om een van hierdie tipe produk te maak. As hierdie produkte goedkoop is om te produseer, sal besighede 'n groter hoeveelheid van hierdie produk te koop aanbied. Produksiemetode of hoe ons dit maak. Die aanbod van 'n produk sal vermeerder as verbeterde tegnologie die verskaffer in staat stel om in groter hoeveelhede te kan produseer. Soos dat die produksiemetode makliker en goedkoper word, sal meer besighede hierdie produkte koop aanbied. Die vierde faktor wat aanbod beïnvloed, is die aantal produsente. As daar baie ondernemings is wat dieselfde produk verskaf, sal die aanbod toeneem. Net soos met vraag, is daar 2 maniere waarop ons aanbod kan aandui. Naamlik 'n skedule en 'n kurwe. 'n Aanbodskedule is 'n tabel wat die hoeveelheid produkte lys wat besighede bereid is om te maak en teen watter prys. 'n Aanbodskedule bestaan altyd uit 3 elemente: sy opskrif, aanbodskedule van Romeis, sy pryskolom en sy hoeveelheid aangebied of sy aanbodkolom. Ons kan sien, soos wat die prys styg, sal die hoeveelheid aangebied ook meer word. Ons gebruik dan ook ons aanbodskedule om 'n kurwe op te trek. 'n Aanbodkurwe is 'n grafiek wat gebruik word om die verwantskap tussen die aanbod van 'n produk en die prys daarvan aan te toon. Kom ons kyk hoe om 'n aanbodkurwe te teken. Ons gaan begin deur om ons x-as en ons y-as te trek. Onthou, die y het 'n sterkie, so hy kom bo, en die x-as is kort en vet en hy kom onder. Ons gaan dan ons opskrifte invul. Ons prys kom altyd by ons y-as en word altyd in die eenheid uitgedruk wat ons skedule aandui. Ons x-as is altyd hoeveelheid en ons hoofopskrif sal altyd aanbodkurwe van die produk wat jy verkoop wees. Nadat jy jou opskrifte ingeval het, is dit tyd om ons skaal in te trek. Onthou, jou y-as begin altyd by 0 en jy mag nie nommertjies oorslaan nie. Dit is nie nodig om 0 op jou x-as aan te dui nie. Jou x-as se skaal en jou y-as se skaal hoef nie dieselfde eenhede te vorm nie. Dan kyk jy by jou skedule. Jou eerste prys is R10 en jou hoeveelheid aangebied is R4. Jy vat jou ligte potlood en jou liniaal en jy trek 'n blokkie. R10 en 4.
Jy gaan terug na jou aanbodskedule toe en jy kyk na jou tweede stel. R15 en 8. En jy hou so aan totdat jy kom by R35 en 32 hoeveelheid. Nadat jy jou blokkies ingetrek het, vat jy 'n donkerder potlood, jou pen of 'n kleurpen om kolletjies op die hoeke van elke blokkie te maak. Hierdie is dan jou plotpunte. Nadat jy jou punte geplot het, vat jy jou liniaal en jy gaan jou kolletjies een vir een konnekteer. Dis belangrik dat jy nie van jou eerste kolletjie tot by jou laaste kolletjie 'n reguit lyn trek nie. Hierdie is 'n kurwe en nie 'n reguit lyn grafiek nie. Eerste kolletjie, tweede kolletjie en so meer totdat jy klaar is. Omdat hierdie 'n aanbodkurwe is, moet jy jou kurwe benoem met 'n A wat jy by jou eerste kolletjie of by jou laaste kolletjie kan skryf. As jy jou blokkies uitvee, lyk jou kurwe dan so. Ons kan sien dat jou aanbodkurwe so hoeveelheid al hoe meer word naarmate die prys styg en ons dui dit aan met 'n opwaartse pyl. Onthou dit so. Jou vraagkurwe, soos wat jy 'n vesel skryf, gaan altyd van links bo na regs onder, terwyl jou aanbodkurwe, soos wat jy 'n asel skryf, van links onder tot regs bo geskryf word.